ons school is die school met die beste matriekuitslaa in die land, in die hele land. So as jy regtig passievol oor elektronika is, dan natuurlijk is jy gelukkig, want dan is jy by die regte school en jy sal goed doen. Ek is meneer Prinsloo, ek gee elektronika by die school. Nou, om elektronika te kan vat, moet jy ten minste 50% hê vir wiskunde en wetenskap. Nou, wanneer kies jy mens elektronies? As jy belangstel aan die binnenkant van rekenaars, jy stel belang in robotte, enig iets elektronika, jy doen dit ook vir een stokperkje aan die kant, dan is elektronika jou vak. Nou, wat dinge wat jy natuurlijk kan word as jy elektronies kies, is natuurlijk elektronische ingenieurswese, elektrische ingenieurswese, robotica, megatronics, gewone elektricien, en as jy wil, kan jy selfs een dominee nog steeds word, jy kan dan net self jou klankstelsel van jou kerk, kan jy dan recht maak. Die dochters doen ook baie, baie goed in die vak. Nou, die vak het een praktische component en een theoretische component. Die praktische component tel een kwart van jou punt, so, en ons krijg gewoonlik een gemiddeld van 80% plus, so jy het klaar eindelijk 20% in die sak, en daarom vat baie mense elektronika om hulle TPT-telling bietjie te boost, want as jy 60% kandidaat is vir theorie, dan kan jy op jou einde nog steeds uitstap met 'n 80% punt met jou prakties wat jou bietjie help. In graad 10 bou hulle byvoorbeeld elektroniese speletjie, in graad 11 bou hulle alarmstelsel, en die graad 12 bou op hierdie stad een verkeerslig, maar jy word ook blootgestel aan goed soos robotte en disco ligte en bykie verder met elektronika kan jy op die einde van die dag ook gaan. Baie van my ouddelinge wat reeds ingenieurs is, elektroniese ingenieurs en elektriese ingenieurs, sê ook, nee, hier is die beste vak wat ek kon gekies het vir al wat die praktiese komponent dan betref, want het is logisch dat as jy een dag nou gaan dit swat, is jy klaar wat die ander skool aan betref, wat nie hierdie vak het nie, is jy ver voor wat die praktiese komponent en weet jy klaar werk, oscilloskope en die toerusting wat jy daar so gaan gebruik. Daar is ook natuurlijk baie beursrichtings in hierdie vakrichting, omdat dit natuurlijk een vak is wat nooit stilstaan en is heel tyd bezig om te groei, vooral nou die sta op megatronics gebied. Jy kan elektronisch kies, net onthou, as jy elektronika kies, is jou vakpakket eindelijk klaar vir jou gekies en dan kan jy nie eindelijk ander vakke kies nie, dit is dan die technische component, so jy dan klaar wiskunde, wetenskap, elektronika, IGO, Afrikaans, Engels en LO, so jou vakke is dan eindelijk vir jou gekies, maar onthou net, omdat jy wiskunde, wetenskap het, kan jy nog steeds een dokter word, maar dan natuurlijk gaan jy weer te werk elektronika. Sterkte en ek hoop jy maak 'n goeie keuse.